Dissipline is nie iets wat jy teen jou kinders doen nie. En ouers, ek wil vir hierdie vanmôre vir jou sê en ek dink dit is belangrik om te weet dat daar is 'n konstante stryd in jou huis aan die gang oor wie is beheer tussen jou en jou kinders. Daar is 'n konstante battle aan die go om te weet wie is die baas in die huis. Is dit jy as ouer of is dit jy as kind? En dit is 'n belangrike battle wat ek en jy behoort te wen en ons gaan hom moet ver wen. En as jy jouself gedurig kry om te skree, gedurig kry om te nag, gedurig kry om te bribe en gedurig kry om te dreig, wil ek vanmôre vir jou sê, is jy besig om daardie battle te verloor. En ek dink dis tyd dat ek en jy dalk die momentum weer moet terugkry in ons huis en daardie battle moet wen en moet ver wen. Dissipline is nie iets wat jy teen jou kinders doen nie, dit is iets wat jy vir jou kinders doen. Hy sê, a child who has not been disciplined with love by this little world will be disciplined without love by the great big world.